Hallo geliefdes, vandag is die dag na Hemelvaart en ek wil jou nooi om stil te word en saam te dink oor Jesus se woorde hier in Johannes 16 vers 7 en 8. Ek sê die waarheid vir julle, dit is tot julle voordeel dat ek weggaan, want as ek nie weggaan nie, sal die voorspraak nie na julle toe kom nie. Maar as ek weggaan, sal ek hom na julle toe stuur. En wanneer hy kom, sal hy die wêreld oortuig van sonde, oordeel en geregtigheid. Nou dink vir 'n oomblik aan hierdie prentjie. Jy staan op 'n heuwel, jy kyk hoe Jesus opvaar hoër en hoër totdat hy weggesteek word agter die wolke en jou hart voel swaar. Hy's weg. Maar skielik besef jy, hy is nie weg om jou te verlaat nie, hy is weg om sy gees aan jou te gee. Nou is hy nie net op een plek nie, maar oral teenwoordig. Sy gees vul jou asem, jou hart, jou gedagtes. Jy's nie alleen nie, hy is hier. En nou wil ek hê julle moet vir 'n oomblik dink. Waar in jou lewe het jy die Heilige Gees nodig? Dalk dra jy baie swaar aan skuld. Dalk voel jy vasgevang. Dalk soek jy leiding. Die goeie nuus is, jy hoef nie self te veg nie. Die Gees van God is gestuur om jou te help, om jou te oortuig van waarheid en om jou te dra. Jy kan vandag sê, en ek wil hê jy moet agter my aan sê, ek gee dit vir U. Here, ek wag op U Gees. Nou kom ons raak vir 'n oomblik saam stil en dan luister ons na sy stem. Dankie Here Jesus dat U ons nie alleen gelaat het nie. Dankie dat U Gees ons vandag vul, lei en versterk. Help ons om U stem te hoor, om U te volg en om U met vreugde te dien, met die wete dat U is naby ons. Ons gee onsself nou aan U met oop hande en oop harte. In Jesus se naam. Amen.